Maar Jona, so begin hierdie geskiedenis. Maar Jona word echter vervolg met, maar die Here werp 'n sterk wind oor die see. Drie-maal Heilige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Ons smaak vandag weer die vette van u huis. En ons kan drink uit die stroom wat bruis uit die dieptes van u ontferming. Ons is inderdaad deel van daardie salige volk wat die voorreg het om u woord te hoor. Maar ons moet bely dat ons nie altyd daarna luister nie. Ons is deel van daardie bevoorregte volk wat in die lig kan wandel, die lig wat van u afstraal. Maar ons moet bely dat ons nie altyd verheug in hierdie diens wat u vir ons gegee het om te doen nie. Hierdie diens waartoe ons geroep is, dat daar nie altyd by ons blydskap en vreugde is nie. En daarom bid ons vir die genade wat ons het in die Here Jesus Christus, dat ons die woord vandag sal hoor, en dat ons salig sal wees wanneer ons dit hoor, wanneer die Heilige Gees tot ons spreek, dat ons daardie woorde, dat ons dit sal aanvaar as die woorde wat kom van 'n liefdevolle God, wat soveel bemoeienis met ons al gedoen het en nog steeds doen. Ons bid, Hemelse Vader, ook met die genade wat ons het in die Here Jesus Christus, want u ken u kinders, dat u ons sal lei tot gehoorsaamheid. En dat daardie gehoorsaamheid, dat dit in die wêreld sal uitgaan en dat dit vir almal sal sigbaar wees. Hierdie mense is kinders van die Allerhoogste God. Hulle is kinders, broers en susters van die Here Jesus Christus, wat sy genade ervaar het. Mag dit dan nou so wees wanneer ons hierdie woord oopmaak, in die naam van ons Here. Amen. Ons skriflesing kom uit die Ou Testament, een van die kleinere profete, die profeet Jona. En ons lees vanaf die eerste hoofstuk in die eerste vers. En die woord van die Here het gekom tot Jona, die seun van Amittai, en gesê, maak jou klaar, gaan heen na die groot stad Ninive en preek daarteen, want hulle boosheid het opgestyg voor my aangesig. Maar Jona het hom klaargemaak om na Tarsus te vlug, van die aangesig van die Here af weg. En hy het na Jafo afgegaan en 'n skip gevind wat na Tarsus sou vaar. En hy het die reisgeld daarvoor betaal en daarin geklim om saam met hulle na Tarsus te vaar van die aangesig van die Here af weg. Maar die Here het 'n sterk wind op die see gewerp. En toe daar 'n groot storm op die see ontstaan, het die skip gevaar geloop om skipbreuk te ly. Toe word die seelede bang. Hulle het elkeen tot sy God geroep en die lading wat in die skip was in die see gegooi om vir hulle verligting aan te bring. Maar Jona het na die onderste dele van die skip afgeklim en daar gaan lê
en vas aan die slaap geraak. Daarop kom die skeepskaptein na hom toe aan en sê vir hom, wat mekeer jou dat jy so vas slaap? Staan op, roep tot jou God, miskien sal die God aan ons dink, sodat ons nie vergaan nie. Hulle sê toe vir mekaar, kom en laat ons loot, dan sal ons weet om wie se ontwil hierdie ramp ons getref het. En hulle het geloot en die lot het op Jona geval. En hulle sê vir hom, vertel ons tog om wie se ontwil hierdie ramp ons getref het. Wat is jou nering en waar kom jy vandaan? Wat is jou geboorteland en uit watter volk is jy? En hy antwoord hulle, ek is 'n Hebreër en ek vrees die Here, die God van die hemel, wat die see en die droë land gemaak het. Toe word die manne baie bang en sê vir hom, wat het jy nou gedoen? Want die manne het geweet dat hy van die aangesig van die Here af wegvlug, want hy het hulle dit te kenne gegee. Verder sê hulle vir hom, wat moet ons met jou doen? Sodat die see om ons heen kan bedaar, want die see het hoe langer, hoe onstuimiger geword. En hy antwoord hulle, neem my en gooi my in die see, dan sal die see om julle heen bedaar. Want ek weet, dat om my ontwil hierdie groot storm oor julle gekom het. Nogtans het die manne geroei om die skip weer land toe te bring, maar hulle kon nie, omdat die see hoe langer hoe onstuimiger teen hulle geword het. Toe roep hulle tot die Here en sê, ag Here, laat ons tog nie vergaan weens die lewe van hierdie man nie en bring geen onskuldige bloed oor ons nie, want u Here het gedoen na u welbehae. En hulle het Jona geneem en hom in die see gegooi. En die see het stil geword van sy onstuimigheid. Toe die manne die Here gevrees met 'n groot vrees en 'n slagoffer aan die Here gebring en geloftes gedoen. En die Here het 'n groot vis beskik om Jona in te sluk. En Jona was 3 dae en 3 nagte in die ingewande van die vis. Dit is die woord van die Here. Ons lees tot sover daaruit. Jona 1 vers 9, die profeet se belydenis, ek is 'n Hebreër en ek vrees die Here, die God van die hemel, wat die see en die droë land gemaak het. Broers en susters, wanneer ons die woord boer hoor, dan kan het meer as een betekenis hê. Ons ken heel wat boere en hulle bewerk hulle lande en hier rondom ons boer hulle met skape en beeste. Maar dan het ons ook 'n ander groep, kom ons noem hulle nou maar die boerevolk. Hulle is die nasate van 'n besonderse groep mense in hierdie land, gebrand in die smeltkroes van die felle Suid-Afrikaanse son, gesmee deur die hamerslae van meer as 3 eeue se geskiedenis, amper uitgewis deur die aanslaa op die grensoorloë, toe hulle die een huisgesin na die ander, die moordbendes van die Khoisas moes trotseer. Amper uitgewis op 'n ongelooflike trektocht die binneland in toe, hulle met hulle vroue en hulle veekuddes en waans nog groter moordbendes teëgekom het. Die van Dingaan en Silkaats. Amper uitgewis deur die vraatsug van die Britse Empire, toe hulle na 3 jaar se oorlog uiteindelik geknak is, om weer op te staan. Want die Here het hulle ook uitermate geseën. Ja, die meetsnoere het vir hulle op lieflike plekke geval. In een besonderse opsig staan hulle uit, want hulle was gemerk, hulle was deur die doop gemerk, op hulle voorkop gemerk, deur die merkteken van die Almagtige God. Die Here van die leerskare, die Skepper van hemel en aarde, gemerk om die draers van die evangelie in Afrika te wees,
die ware gereformeerde leer, soos Jan van Riebeeck dit in sy gebed gestel het. Ek is 'n boer. Dis eintlik wat Jona in ons skrifgedeelte sê, wanneer hy deur die skeepskaptein gekonfronteer word, om te sê, ek is 'n Hebreër, vereenselwig hy om met 'n besonderse groep mense, daardie groep rondtrekkende veeboere in die Midde-Ooste, die nageslag van Abraham en Jakob, wie se name diep in die geskiedenis lê. Besnedenis. Uitgekerf in die geskiedenis, 'n volk wat deur sommige geminag is, maar ook deur ander gevrees was, juis vanweë hulle verbintenis met die God wat bo alle gode is. Hulle was die evangeliedraers van die Ou Testament, die uitverkore volk van die Here. Ek is 'n Hebreër, sê Jona, die seun van Amittai, en ek vrees die Here, die God van die hemel, wat die see en die droë land gemaak het. Dis die God wat elke besonderheid bepaal. Die God wat die see onstuimig maak en die God wat hulle ook weer veilig aan land kan bring. En van hierdie God het Jona 'n opdrag ontvang om in Ninive te gaan preek. Maar wat was Jona besig om te doen? Jona was besig om te dros, om soos 'n sleg soldaat te eiwel. Die Here het gesê, gaan na Ninive, gaan oos, maar Jona klim op 'n skip om wes te gaan, na Tarsis, die verste punt wes in daardie dag. Hierdie Hebreër wat die volle rykdom en heerlikheid van die tempelgemeenskap beleef het. Ons lees daarvan in sy gebed later in die maag van die vis. Om 'n Hebreër uit die Hebreërs te wees, soos die apostel Paulus homself in die brief aan die Filippense beskryf. Hierdie Hebreër wat voor die aangesig van die Here gestaan het, draai sy eie aangesig weg, draai sy eie aangesig wes en vlug weg. Hoekom? Hoekom wil Jona eerder wegvlug as om na die Here te luister? Hoekom versmaat Jona die aangesig van die Here? Was Jona bang vir die Ninivete? Was hy bang om te gaan preek teen hulle boosheid? Nee. Die eintlike rede word vir ons in hoofstuk 4 vers 2 gegee. Daar bid hy tot die Here en sê, daarom het ek tevore na Tarsus gevlug, want ek het geweet dat U 'n genadige en 'n barmhartige God is, dat U lankmoedig en groot is van goedertierenheid en een wat berou het oor die onheil. O Here, neem dan nou my siel van my af weg, want dit is vir my beter om te sterwe as om te lewe. Jona wou nie gehad het dat die Ninivite sy boodskap moes hoor nie. Want hy was bang dat hulle hom sal glo en dat hulle hulle self sal bekeer. Dan sou God sy oordeel oor daardie stad uitstel en dit wou Jona nie hê nie. Jona wou juis hê dat Ninive deur God getref sal word. Dat Ninive verwoes sal word. Jona se haat vir Ninive was groter as sy vrees vir God. En nou moet ons bysê, daar was niks in Ninive wat die stad geliefd sou maak nie. Inteendeel, hierdie wêreldstad was 'n bron van afgodery, van godslastering. Die profeet Naam verwys na Ninive as 'n bloedstad, 'n stad vol bedrog, vol geweld, terwyl die rowery nie ophou nie. Naam verwys na die veelheid van Ninive se hoerery. Klink daardie mense vir u bekend, geliefdes? Jona wou ten alle koste hê dat hulle hulle verdiende loon kry. Hy weet God se straf
vir die ongeregtigheid is die dood, en hy wil hê dat daardie straf op hierdie heidene, hierdie onbesnedenis voltrek moes word. Wat nog vir hulle gaan staan en preek? Jonas se haat vir die Ninivee was selfs ook groter as sy vrees vir die dood. Hy sal eerder sien dat die Here sy eie siel wegneem voordat daardie spul vervloekte Ninivite hulle straf vryspring. En daarom vlug Jona ver wes, die stormnag in, so ver as wat hy kan. Op die skip vlug Jona nog verder na 'n diepe slaap, vlug hy daar in die onderste dele van die skip. En daarom is Jona uiteindelik bereid om nog verder te vlug die diep donker waters in, die dood tegemoet, sodat hy nie vir die Ninivite hoef te preek nie. En hulle dalk net die ewige verdoemenis sal vryspring. Die Here sê vir hierdie Hebreër, gaan. Maar Jona, al ken hy die Here, al weet hy die Here beskik oor die hemel en oor die see en oor die land, al weet hy dit, wil om die dood nie gaan nie. Maar Jona, so begin hierdie geskiedenis. Maar Jona word egter vervolg met, maar die Here werp 'n sterk wind oor die see. Die Bybel gebruik min woorde, maar genoeg om te beskryf hoe hierdie drama van desperaatheid op die see ontvou. In hierdie storm sou geen maatreëls help nie. Dit het nie gehelp om te roei nie, om selfs nog harder te roei nie. En wat die skip betref, en so staan het letterlik in die Hebreëus, die skip het 'n plan gehad om maar op te breek. En soos in die geval van die talle dramas van desperaatheid wat op die flieks en op televisie gebeur, so word die Here se naam aangeroep. In die flieks en op TV roep hulle uit, oh my God! Hulle gebruik die Here se naam ydelik. Maar hier op Jona se skip in die werklikheid is die nood so groot dat hulle nie anders kan nie. Oh my God! En hulle het elkeen tot sy eie God geroep. Elkeen tot sy eie God. Elkeen van hierdie matroose, harde manne van baie hawens en baie hoere, elkeen van die burgers van die stad wêreld is hopeloos verlore en verlate op die diep donker waters. In die boek Jona dwing ons egter om te sê, vergewe hulle, want hulle weet nie van beter nie. In die laaste vers in die boek word hierdie Ninivite getipeer, en ons en Jona word gedwing om hulle te sien soos God hulle sien. Hulle was 120.000 mense wat die onderskeid tussen hulle regter en hulle linkerhand nie weet nie. Hulle weet nie van beter nie. So is hierdie radelose matrose, hulle ken nie die onderskeid tussen hulle regter en hulle linkerhand nie, en daarom hierdie desperate geroep, o my God, ons vergaan. En so tussen die wanhoopskrete word die skip ligter gemaak, later kan die water wat in die ruim instroom nie meer beheer word nie, en nou moet die kosbare vrag maar oorboord. Maar Jona, die Hebreër, die draer van die sleutel tot kennis, God se uitverkore gesand, die verkondiger van 'n besonderse openbaring, Jona, die enigste een wat werklik verstaan wat aangaan, Jona het na die onderste dele van die skip afgeklim en daar gaan lê en vas aan die slaap geraak. Die heidendom bid, die heidendom werk, en Jona lê vas aan die slaap. Hoe is die rolle nie omgekeer nie? Hier is 'n klein stukkie kerk op die skip van die wêreld. Watter gewonderlike geleentheid het Jona nie hier nie. Jona kon nou as voorbidder optree, maar die getatoeëerde matroose het hom reeds voorgespring. In hierdie noodsituasie kon hy die evangelie verkondig het,
kon hy soos 'n lig onder hierdie krom en verdraaide geslag geskyn het. Maar die bemanning is veel getrouer in hulle getuienis, veel getrouer in hulle godsdiens. Hoe kan jy so vas lê en slaap onder sulke omstandighede, Jona? Jy wat jouself 'n Christen noem, staan op, roep tot jou God, roep tot die ware God. Uiteindelik word Jona self as die sonnebok aangewys. Deur die heidense godsdiens, hoe skeef en krom dit ook al is, word die lot gewerp en die lot val op Jona. Die lot val op Jona en die droster word gearresteer. Nou mag ons wel vra, hoekom het die Here nie die ontslag van sy amptdraers, die ontslag wat sy amptdraer aangevra het, hoekom het die Here nie hierdie ontslag maar toegestaan nie? Waarom word hierdie wegloper nie maar net afgeskryf nie? Is die Here dalk verleë oor Jona se diens? Net een woord van die Here, net een woord en daar sal 10 profete gereed staan om na Ninive te gaan. Hy wat kinders van Abraham uit klippe kan verwek, kan sekerlik vir hom 'n ander prediker kry. Geliefdes, ons het dit al soveel keer gesê, en ons hoor dit bykans elke Sondag, die Here laat vaar nie die werke van sy hande nie. En hy sal ons ook nie van ons werke vir hom kwytskeld nie. Ek is 'n Hebreër en ek vrees die Here, die God van die hemel wat die see en die droëland gemaak het. Dis Jona se belydenis. Dis die waarheid. Jona lieg nie. Maar Jona neem nog steeds nie sy eie belydenis ernstig op nie. Dit lyk asof hierdie wêreldburgers meer erns met Jona se belydenis maak as Jona self. Want toe hulle hoor met watter God hulle te doen het, toe word hulle baie bang. As Jona sy eie belydenis belangrik geëen het, dan sou hy mos nie probeer het om van God weg te hardloop nie. Die God wat heers oor die hemele, die land en die see, as Jona die Here gevrees het soos hy sê, dan sou hy mos baie meer respek vir hom gehad het. Selfs nou terwyl die skip dreig om te sink, selfs nou staan Jona onbewoë, selfs nou staan Jona sonder die spuit van 'n gevange droster. So onbewoë, so argeloos en ons kan selfs byvoeg soms so roekeloos. As wat hierdie boerevolk nou al oor eeue heen Sondag vir Sondag bely, ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde. En veral nou waar ons saam met hierdie wêreld saam op hierdie sinkende skip staan, omring deur Ninivite skreeuend in hulle nood. As Jona selfs nou maar ook net kon bid en bely, ja Here, ek erken, ek het geen sin in 'n reis na Ninive nie. Ek het gedink, as die Here die heidense stad wil verwoes, wel, dan is dan goed so. Trouwens, ons Hebreër sal dit verwelkom. Ons het mos net mooi genoeg gehad van al daai vervloekte Ninivite. Sou ons onder hulle 'n profetiese woord laat hoor, dan mag het dalk net wees dat die spul hulle self bekeer. En ons weet dat die Here, om het so te stel, 'n swakheid op hierdie punt. Ons ken mos die Here wat sê, ek het geen behaag in die dood van die goddelose nie, maar ek het 'n behaag daarin dat die goddelose hom sal bekeer van sy weg en lewe. Esegiel 33 vers 11. As Jona selfs nou maar ook net kon bid en bely, ja Jona, Hebreër uit die Hebreërs, lid van die boerevolk, vlug uit die land, help nie, want die Here reis saam. Die vlug na die slaap sal nie help nie, want die Here skud jou wakker.
En daar bly maar net een laaste vlug oor en dis die reis na die doodslaap. En dan is dit maar om diep, diep omlaag my slaapplek te maak. Neem my maar en gooi my in die see, en dan sal die see om julle heen bedaar, want ek weet dit is om my ontwil, dat hierdie groot storm oor julle gekom het. Jona bely sy sonde, maar geliefde sy bekeer om nie. Het hy my uitgeroep, vergeef my Here, vergeef my hierdie hardkoppigheid, hierdie eie willigheid. U is vir my te magtig, ek kan nie meer van u verskil nie. Ja, ek sal vir die Ninevite begin preek, en ek sal God se oordeel aan hulle verkondig, en die genade wat ons in die Here Jesus Christus het, en ek sal hulle vertel, ja, en ook, dat God die Vader, die wêreld, en Ninevee, en die Karoo so lief gehad het, dat hy sy enige gebore seun geoffer het, sodat hulle kan lewe. Ja, Here, vergeef my, Here, wat ook hierdie Hebreër wat voor u staan, is skuldig. Vergeef my, Here, hierdie hardkoppigheid, hierdie eie willigheid. Vergeef my. Amen. Kom, laat ons dan. Nadige God en Hemelse Vader, ons dankie vir die woord wat tydig en ontydig tot ons kom. Ons dankie vir die genade wat U ons nog steeds met soveel geduld behandel. Ons dankie dat U vir ons tye en geleenthede skep, waardeur ons roeping kan vervul, waar ons die woord kan bring. Bring in hierdie gemeente, klein in getal, bring in hierdie kerkverband, kwynend en klein in getal, toch die ywer, om die werk wat U vir ons gegee te doen, met blymoedigheid en met vreugde, met blydskap in die lig van die aangesig van ons Here Jesus Christus, wat vir ons die opdrag gegee het om heen te gaan en die evangelie te verkondig aan die nasies. Nadige God en Hemelse Vader, vergewe ons sonde in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen.